het ons leven weggeruim is en niet meer bestaan nie, nou kan ons stil word en kom luister naar die woord van die Here. Ons gaan twee gedeeltes lees, gaan soms so deur die preek gaan ek hierdie gedeeltes lees en ek gaan het ook op een stadium uit andere vertalings uitlees, Markus 10 vers 45 en ook Filippense 2 vers 5 tot en met vers 8. En die thema is, kan ek dien soos Jesus gedien het? Laas zondag het dominee Alta gesê, ons moet dien soos Jesus gedien het. Vandaag kom ons weer die vraag, maar kan ek dien soos wat Jesus gedien het? Kom ons sit so dan, bid ons eers aan. Ons Hemelse Vader, wat een wonderlijke voorreg om die kinders voor die te kan kom wees vanmôre. Kinders wat sondes vergewe is, kinders wat dit kon herken, bely het, maar kon weet dat Jesus Christus voor ons sondes aan die kruis gesterf het. En Here, dit maak nie dat ons roekeloos kan gaan leven en kan in die week sommer net verkeerde dinge doen en dan maar net weer kom herken nie. Nee Here, ons het een begeerte in ons hart om met die sonde te breek. Het is moeilijk, Vader, ons natuurlijke geaardheid is om die verkeerde te doen. Soos wat Paulus dit ook gesê het, Vader, dat die goeie wat hij wil doen, doen hij niet, maar die slechte wat hij niet wil doen nie, Here, dit doen hij. Maar dank je Hemelse Vader, dat ons kan vragen dat die deur die Gees beheer van ons leven zal neem, en dat die oude lichamelijke, natuurlijke geneigdheid tot zonde, Here, dit stelselmatig zal sterven. En dat die Gees in ons sal lewe, en dat die Gees ons gedagtes, maar ook ons dade sal begin bepaal. Dank je Vader ook voor die woord, dat U ook door die woord ons leven wil rig, en voor ons ook wil wijs hoe U van ons verwacht om te leven. Wil U ook dan vanmorgen die woord voor ons kom oopbreek, dat ons sal hoor, dat ons sal verstaan, en dat ons ook sal gaan doen. Ons bid het nou in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou ja, my broer en sister, ons is die afgelopen twee maanden in ons gemeente bezig met ons jaarthema. Die jaarthema wat bestaan uit doen wat Jesus doen. En ons focus val dan op Lukas 11 vers 28 tot en met vers 29. Nou, dit is baie interessant, as een mens na hierdie gedeelte gaan kyk wat ons sê die gemeente thema vir die jaar is, Lukas 11 vers 28 tot 29, dan gaan dit eintlik oor 'n vrou wat vir Jesus kom sê, maar Jesus, jou ma moet sekerlik een van die gelukkigste mense wees wat daar is, want sy het jou in die wêreld gebring. En dan sê Jesus vir haar, ja nee, sy is gelukkig, maar, dan sê hy, die gelukkigste mens, die een wat nog gelukkiger is as my ma, is hulle wat doen, dit wat die Here van ons vra om te doen. Ek wil het graag vir die lees, en ek lees dit in die boodskap, toe Jesus dit sê, roep een vrou uit die skare skielik opgewonde uit, o wat aangrypende dinge sê u nie, hoe wonderlik moet dit wees om een kind soos u te hê nie. U ma is die gelukkigste vrou op aarde. Om te dink sy het iemand soos u in die wêreld gebring en u groot gemaak. Ja, dis seker waar, antwoord Jesus haar. Maar daar is mense wat selfs nog gelukkiger is as my ma. Dit is hulle wat God se woord hoor en dit doen. So met ander woorde, ware geluk as ons die woord van die Here lees, ook as ons dink aan Psalm 1, dan kom dit daarop neer dat hulle wat werkelijk waar in hart en siel gelukkig is, is hulle wat die woord hoor, dit hulle eie maak, maar ook die woord van die Here dan ook doen. En daarom het ons in die begin van die jaar van mekaar gesê, dis nie vir ons goed genoeg om net te weet wat sou Jesus gedoen het nie. Ons wil gaan doen dit wat Jesus Christus gedoen het. En toe het ons begin en ons het vir mekaar gesê, as ons kyk na Jesus' lewe, dan is het vir ons duidelik dat Jesus het stilte tyd gehad. Dat Jesus het regtig tyd gemaakt waarin hy hom gaan afsonder het en in stilte voor sy Hemelse Vader verkeer het. Ons het die beeld gebruik om te sê, dis soos om 'n koneksie, 'n wifi koneksie as te ware met die Here te hê, waar jy kan stil word en waar jy kan luister as die Here deur sy woord en sy gees met jou praat. Toe het ons ook vir mekaar gesê, dis belangrik dat ons ook sal lief hê soos wat Jesus lief gehad het. Onvoorwaardelike, ewige liefde, wat hy vir alle mense rondom hom gehad het, vir vyand of vir vriend. Jesus het alle mense, het hy lief gehad. Verlede Sondag het dominee Alta vir ons gesê, ons moet ook kom dien soos Jesus. Ja, ons weet dat die Here Jesus Christus was by uitstek die een wat na hierdie wêreld gekom het, nie om gedien te word, nie maar om te dien. Hy sê dit self in Markus, Markus 10 vers 45, die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie.
En daarom het ons ook dan verlede week gelees uit Filippense, en ek wil het graag weer volgend lees, Filippense 2 vers 5 tot 8, wat vir ons wys op watter wyse was die Here Jesus Christus dienstbaar. Daar staan diezelfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hij wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelijke wijze niet beskou als iets waaraan hij moest vastklem nie, maar hij het homself verneder door die gestalte van een slaaf aan te nemen en aan mensen gelijk te worden. En toe hy as mense verskyn het, het hy homself verder verneder. Hij was gehoorzaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. So in Jesus' hele levenswandel was het toch baie duidelijk geweest dat Jesus Christus het gekom om te dien. Hij het gekom om zijn Vader in die hemel te dien, hij het gekom om mense rondom hom te dien. Maar nou is die vraag wat ons vanmôre vra is, kan ek en jy dien soos Jesus gedien het? Hoe lyk hierdie dien van my en van jou in die praktijk? Beteken dit dat elke dag, elke persoon wat my in jou levenspad kruis, moet ons daar die persoon dien? As het een bedelaar is wat staan in bedel, moet ek en jy vir hom geld gee? As het iemand is wat honger is, moet ek en jy vir hom kos gee? As het iemand is wat nood is, moet ons daar die persoon sy nood onmiddellik verlig? Want dit is toch wat ons verstaan, wat het beteken om dienstbaar te wees. Moet ek vir elke persoon wat oor my levenspad kom een gebed doen? Moet ek met elke persoon oor Jesus Christus praat? Hoe lyk dit in die dagelikse lewe as ek en jy dienstbaar moet wees? Ja, dit sou dalk vanmôre baie makliker gewees het as ons vanmôre een riglyn, een lysie op die skerm kon gesit het. En vir jy gesê het, maar so moet een mens optree, vir hierdie persoon moet jy gee, vir die persoon moet jy bid, vir hierdie persoon moet jy liewers net voorbij stap, moet nie stilstaan nie, dit sal ons leven soveel makkeliker gemaakt het. Maar my broer en sister en liewe kinders, dit is nie moontlik nie, want om diensbaar vir die Here te wees, is nie een saak van riglyne neerlê nie, dit is een saak van onbruikbaar te wees, waar die Here jou wil gebruik. En daarom gaan ek nie vanoggend vir u een lys of een riglyn gee nie. Nee, ek wil vanoggend met u een paar beginsels, inteendeel drie beginsels kom deel, wat ek uit Jesus Christus se lewe raak gesien het, oor hoe ons diensbaar moet wees, en wat er beginsels ons moet hê in ons lewe, om werkelijk waar diensbaar te wees. Die eerste beginsel is, my broer en sister, onthou, dit gaan altyd oor God. My en jou hele levenswandel, van die oggend dat jy opgestaan het, tot vanavond wat jy die lig af sit om te gaan slaap, my broer en sister, is God prioriteit in jou leven. Daarom gaan dit nie oor jou nie. Dit gaan nie oor my en jou wat iemand gaan dien nie. Ons is nie die kern nie. Dit gaan nie oor die persoon wat daar met die bak aan staan, of die persoon wat voor jou kom staan wat in die krisis is nie. Dit gaan oor God. So ek dink dis die belangrikste vertrekpunt wat ons moet hê, my broer en sister, dat vir my en vir jou as kinders van die Here gaan dit daaroor dat God gedien moet word. Die Bybel leer ons toch van Genesis af, dat niemand anders behalwe die Here mag gedien word nie. So dit gaan nie daaroor dat ek in diens van mense is, en dat ek mense moet dien nie. Jy moet die Here jou God dien. En dalk sal dit wees, dat omdat jy die Here jou God dien, dat jy dalk diensbaar sal wees. Baie keer hoor een mens ons die wereld sê, dit is die kerkse taak om die nood van die wereld aan te spreek. Dit is die kerkse taak om die armes rondom ons te versorg. Dit is die kerkse taak om te veg teen discriminatie. Dit is die kerkse werk wat die einde sal moet gaan maak aan onderdrukking, enzovoorts, enzovoorts. My broer en sister, ek dink ons moet vanmôre vir mekaar sê, dit is nie die kerkse werk nie. Die kerkse roeping is primair om die Here te dien. Ek dink dis juist omdat ons so besig geraak het met ander dinge, my broer en sister, dat die kerk besig was om sy taak te versaak. En dit is om die Here, hulle God, met hulle hele hart, met hulle hele siel, te dien. Ek dink ons het ons prioriteite dalk so 'n bietjie deur mekaar gemaak. Want my broer en sister, ons kan so besig wees om die sociale probleme en maatskaplike probleme van die wereld aan te spreek, dat ons vergeet ons is kerk. Dat ons vergeet ons is hier om die Here te dien. Want kom ons wees nou vanoggend eerlik. Aan die armoede in Heidelberg, my broer en sister, gaan ek en jy nie baie kan verander nie.
Een van ons kantoordames sê altyd, hulle speel nie die lotto nie, maar sy het al gedink, sy wil die lotto speel, want as sy al die geld wens, sal sy verkraag vir mense wil help. Maar my broer en sister, dis nie ons taak om die armoede in Heidelberg alleen aan te spreek. Ons gaan het op ons eie nie verlig nie. Ons, my broer en sister, gaan die dwelmsmouse, waar daaronder by die taxi rank elke dag bezig is om dwelms te smous. My broer en sister, ons as kerk gaan die einde daarin maak nie. Ek en jy gaan verseker nie einde maak aan die misdaad en in die geweld wat in Heidelberg gepleeg word nie. En dit is ook nie ons taak en ons roeping nie. Maar weet jy wat is ons taak en ons roeping? Dit is om die Here te dien. Dit gaan daaroor, my broer en sister, dat ek en jy wel sal opstaan en dat ons wel sal uitgaan naar die wereld toe en dat ons die Here Jesus Christus naar die wereld toe sal bring. Dat ons vir 'n dwelmsmous, vir 'n bedelaar, vir hulle wat in armoede is, dalk nie hulle situasie kan verander nie, maar my broer en sister, dat ons vir hulle die hoop kan bring, om vir hulle te vertel van die Here Jesus Christus, en hulle in contact te bring met hom, wat wel in staat is om die wereld te verander, en die wereld een beter plek te maak. Maar door bloot net te dink, ons moet net die armoede verlig, my broer en sister, is nie die oplossing van die probleem nie, dan behandel ek en jy die simptome. Die probleem van hierdie wereld is, hulle is ver van God af. En dit begin by my en by jou. Want het is ek en jy wat God in hierdie wereld weer by mekaar moet bring. Want denk bykie mooi vanmore, dit is ons wat Jesus Christus kom doen, het nie waar nie. Het Jesus Christus nie juist vir die wereld wat so blind was, dat hulle God nie meer raak gesien het nie, het hy nie juist na hierdie wereld toe gekom en vir hulle gesê, maar hier is ek. Ek is God in mense vorm vandag. En kyk na my, leer by my, leer hoe dat ek mense hanteer en hoe ek vir mense lief is, want dan sal hulle sien hoe God is. Jesus het God sigbaar in hierdie wereld gemaak. Ek sê dit met respek en ek sê dit weekliks omtrent by die Bybelskool ook. Jesus het nie na hierdie wereld toe gekom om die groot wonderwerker te wees en al die armoede en al die probleme van daai tyd op te los nie. Ja, Jesus het wel Jairus se dogtertjie lewendig gemaak, Jesus het wel vir Lazarus lewendig gemaak, Jesus het wel blindes laat sien, mense wat met bose geeste beset is, het Jesus vry gemaak en hy het hulle bevry daarvan. Maar my broer en sister, Jesus het nie allemaal wat dood is lewendig gemaak nie. Jesus het nie allemaal wat siek is gezond gemaak nie. Jairus is se dogtertjie is toe later weer dood, Lazarus is ook toe weer later dood. En daar is krepeles en daar is siekes wat nooit genees is nie, wat as gevolg van hulle siekte ook gesterf het. Maar jy sien, Jesus se taak en Jesus se roeping was nie om alles te kom oplos, al die siektes en al die maatskaplike probleme op te los nie. Jesus se taak en Jesus se roeping was, ek bring God na hierdie wereld toe, sodat hierdie wereld in 'n koneksie kan kom met 'n God wat die onmoontlike kan doen. Daarom praat ons van die Messiaanse geheim. Jesus wat sê, wanneer hy groot dinge doen, dan sê hy vir die mense, moet nie vir ander gaan vertel wat julle nou gesien het nie. Hoekom nie? Want Jesus wil nie bekend staan as die wonderwerker nie. Jesus is die Seun van God. Jesus is die een wat God in hierdie wereld kom sigbaar maak het. Ek dink ons moet vanmore vir mekaar sê, my broer en sister, ons as kerk kan nie alles vir allemaal in hierdie wereld wees nie. Het jy al gedink, my broer en sister, as jy hierbo by die poliestasie sal begin, en jy geef vir allemaal kos af in die straat tot onder, vir hoeveel mense gaan jy moet kos gee? Kan ons dit bekostig? Is dit ons taak, is dit ons roeping? My broer en sister, vanmore wil ek sê, nee. Ons primêre taak, ons primêre roeping, is om Jesus in hierdie wêreld sigbaar te maak. Om die manier hoe jy met mense praat en die manier hoe jy vir mense hanteer in 'n koneksie te bring met ons hemelse Vader. Tweede beginsel wat ek wil neerlê, my broer en susters, om te sê dat om werklik waar die Here te dien en werklik waar vir die Here diensbaar te wees in hierdie wêreld, het ook maar 'n prys wat dit betaal moet word. Ja, ons is gewoonlik bereid om te dien. Al as dit kom by die versorging van armes, dan is ons bereid om te gee, maar ons sal gee as ons ekstra het. Baie keer is ons ook geneig om te sê, ek sal gee aan die einde van die jaar as ek oor het. Of baie keer sal ons sê, maar kom ek gee, want ek gebruik nie meer hierdie nie, so kom ek gee dit vir die armes. En my broer en suster, daai beginsel is niks verkeerd daarmee nie.
Dit is so dat baie keer is dit die dinge wat ons in die huis het, wat ons nie meer gebruik nie, wat vir ander mense onskatbare waarde het. En dit is mooi en dit is wonderlik. Maar ek dink, kom ons sê net vir mekaar, as ons gaan kyk na die manier hoe Jesus gedien het, dan het dit iets van Jesus gevat. Dit het dalk nie net gevat dat hy sy boekleed uitgetrek het nie, my broer en sister, dit het fysisk aan sy lyf het dit gevat. Ek wil graag vir u weer lees uit Filippense 2, maar kom ek lees vir u hierdie keer dit uit die boodskap vertaling uit. Jesus staan in status op gelyke voet met God. Hy was egter nie so vol van homself dat hy tot elke prys aan die status wou vasklou nie. Toe die tyd ryp was, het hy die status en die eer wat hy gehad het, een kant toegeskuif. Hy het 'n mens tussen mense geword. Asof dit nie genoeg was nie, het hy hom sonder 'n gewone mens geword, wat op die oog af nie uitsonderlik gelyk het nie. Ja, iemand van wie baie ander mense niks gedink het nie. As mens onder mense het hy die pad van vernedering nog verder geloop. Dit sou hom uiteindelik by die dood aan die kruis uitbring. Wat 'n vernedering! God het dit egter van hom gevra en hy het die pad van vernedering gehoorsaam en tyd geloop. Julle moet Christus Jesus se voorbeeld volg. Soos hy oor die dinge gedink en gevoel het, so moet julle ook daaroor dink en voel. Laat ek verduidelik wat ek bedoel. My broer en suster, Jesus Christus het nie net, soos ek sê, sy boekleed uitgetrek nie. Jesus het sy status prys gegee. Jesus het eintlik met alle respek gesê, as hy dit kon doen, wil ek sê, Jesus het sy Godheid prys gegee. Want Jesus het gesê, ek sal alles opoffer, sodat hierdie verhouding tussen God en mens net weer herstel kan word. Dat mense se oog net weer gerig kan wees op God, en God kan raak sien, as ek bereid om alles op te offer. Ek wil hier so 'n bietjie terugvat na die nag toe Jesus gevange geneem is. Ons lees in Matteus dat hulle daar aangekom het, die soldate saam met Judas. En dan lees ons dat toe hulle Jesus gevange wou neem, dat een van Jesus se disippels het 'n swaard uitgehaal en uit een van die soldate se oor afgekap. En dan lees ons, dan sê Jesus die volgende: sit jou swaard terug in sy plek, want almal wat na die swaard gryp sal deur die swaard omkom. Of dink jy nie ek kan my Vader om hulp vra nie? Hy sal dadelik vir my meer as 12 legioene engele beskikbaar stel. Maar hoe sal die skrif dan vervul word wat sê hoe dinge moet gebeur? My broer en suster, Jesus kon op daai oomblik, kon hy sy mag wat hy gehad het, kon hy gebruik het en sy Vader beveel het om klomp engele te stuur om hierdie soldate te vernietig. Maar Jesus gryp nie na sy mag wat hy het nie. Jesus gee daai mag nog verder prys. Jesus sê, ek sal alles opoffer, as die mense net my Vader kan raak sien. Ek sal my hande vuil word, ek sal 'n slaaf word. Ek sal soos een van hulle word, stikkend, as die wêreld net die Vader weer sal kan raak sien. Ek wil vanmôre vir julle sê, my broer en suster, om vir die Here diensbaar te wees, is nie 'n saak van eer en posisie nie. Dis 'n saak van dit gaan aan jou lyf vat. Dit gaan tyd vat wat jy dalk nie het nie. Dit gaan dalk 'n gesprek vat waarin jy verskriklik ongemaklik gaan wees. Dit gaan beteken dat jy dalk by iemand se voete moet gaan sit en met iemand moet gaan gesels wat glad nie dieselfde taal en kultuur as jy nie. Dit gaan dalk wees, my broer en suster, dat jy totaal uit jou gemaaksone geruk moet word. Maar dis wat dit beteken om vir die Here diensbaar te wees. Sodat daardie persoon, wie dit ook al is, wat op daardie oomblik jou naaste is, dat jy daardie persoon kan verbind aan die Here Jesus Christus. Ek wil hier so 'n bietjie terugvat na die Ou Testament toe. Israel is besig om baie droog te maak. Hulle vergeet van die Here. Dawid is die koning, maar ook hy maak droog. En dan kom die Here en die Here tref hulle met plaag. En dit gaan nie goed met Israel in hierdie beloofde land nie. En dan is daar een na die ander volk wat opstaan, wat opkom om te kom veg teen Israel. En Dawid, hulle besef, maar hulle is in die moeilikheid. En dan lees ons dat die Here na hulle toe kom en dat die Here hulle jammer kry, nadat hulle besef hulle het droog gemaak, en dan bevry die Here vir hulle. En dan kom die Here, dan sê die Here vir Dawid, nou moet jy vir my 'n offer bring, Dawid. Jy moet nou uit dankbaarheid vir my 'n offer bring.
Dan lees ons in 1 Kronieke 21 vers 20 tot 24 die volgende. Arauna was bezig om koring uit te trap. Toe hy omdraai en die engel sien, het hy en sy vier seuns by hom weggekruip. Terwyl David na Arauna toe kom, ek kyk Arauna af en sien hom. Hy het van die dorsvloer afgegaan en diep voor David gebuig. David sê toe vir hom, laat my die plek met die dors, plek op die dorsvloer kry. Ek wil daarop vir die Here 'n altaar bou. Laat my dit kry vir die volle waarde daarvan, dat die plaag kan weggaan van die volk af. Arauna het vir David gesê, u kan dit gerus maar vat, die majesteit, doen wat u goed vind. Ek gee ook nog die beeste vir die brandoffer, die dorslee vir hout en die koring vir die graanoffer. Ek gee alles. Hierop het koning David vir Arauna gesê, nee, ek koop dit beslis van jou en vir die volle waarde. Ek kan nie wat joune is vir die Here bring nie. Ek bring nie 'n brandoffer wat my niks kos nie. David kom sê vir die Here, Here, as ek vir u iets kom gee, dan kan dit my maar iets kos. Ek kan dit voel. Ek kom nie vir die Here iets gee wat my nie gaan raak nie. Want vir die Here is ek bereid om alles te gee. So my broers en susters, die eerste beginsel, onthou as jy die Here wil dien, dit gaan oor God. Die tweede beginsel is, ja, dit gaan aan jou vat. Het gaan jou dalk 'n bietjie in 'n ongemaklike posisie plaas, dit gaan 'n opoffering van jou vra. En die derde en die laaste beginsel waarby ek vanmôre wil stilstaan is, ons moet die Here dien sonder om iets terug te verwag in die lewe. In ander woorde, my broer en suster, ek moet bereid wees om iets op te offer, sonder om met 'n bak aan te staan, sodat ek iets vir dit wat ek opgeoffer het, ook weer sal terugkry. My broer en suster, ken nie die uitdrukking, 'n toe hand ontvang nie. Baie mooi, nê? Klink mos baie mooi. Toe hand gaan nie ontvang nie, so kom ons gee. Die vraag is, met watse motief gee ek dan? Gee ek met die motief om 'n oop hand te hê sodat ek weer kan ontvang? En ek dink die woord van die Here wil ons kom waarsku dat beloning is nie 'n motief om vir die Here iets te gee of vir die Here te dien nie. Al ontvang jy niks en al kry jy niks terug van dit wat jy gee nie, my broer en suster, al is jy armer in die hele proses as wat jy daar ingegaan het, maak dit nog steeds nie saak nie. Ja, ons gaan beloon word. Die Here Jesus Christus sê dit self. Ons lees in Matteus 6 vers 3 tot 4, nee, as jy iets vir armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. En hier moet ons dit toch nou net nie verstaan, my broer en suster, dat jy gaan meer terugkry as wat jy gee nie, want dis mos wat verkondig word op baie TV-stasies en reg oor die wêreld. Dis nie wat hier so staan nie. Jou beloning gaan dalk nie eers 'n materiële of 'n aardse beloning wees nie. Jou beloning is daarin dat die Here weet wat jy doen. En dis wat tel. Nie mense nie. Nie jou beursie nie. Maar die Here weet presies wat jy doen. My broer en suster, ek wil vanoggend dit so stel om te sê, om diensbaar te wees en om te gee, is eintlik tweede natuur. So goed soos wat ek en jy van natuur asemhaal, so is dit normaal vir kinders van die Here om wel ook te gee in die lewe. Sonder dat ons iets terug verwag. Ek wil graag vir u lees uit die boodskapvertaling 1 Petrus 5 vers 2 tot 5. Pas die mense wat aan God behoort goed op, want julle moet hulle as leiers vir hulle sorg. Sorg mooi vir hulle. Dit moet nie vir julle 'n las wees asof iemand julle dwing nie. Nee, julle moet dit doen omdat julle dit graag wil doen en dit vir julle lekker is. Julle moenie vra wat julle daardeur gaan ontvang nie, maar liewer wat julle kan gee deur vir ander iets te beteken. God wil dit so hê. Moenie baasspelerig wees nie, maar lei die medegelowiges eerder deur die goeie voorbeeld wat julle stel. Wanneer Jesus, die een wat so goed vir ons almal sorg, weerkom, sal hy julle soos konings behandel. Hy sal julle die eer gee wat net konings kry en niemand sal dit van julle kan wegvat nie. My broers en susters, my en jou beloning is nie 'n aardse of 'n materiële beloning nie. En daarom dink ek dat ons ook 'n teks soos 2 Korintiërs 9 totaal en al verkeerd interpreteer.
Ik denk allemaal van je het al die preke gehoor, van hoe meer jy saai, hoe meer gaan jy terugkrijgen. So met andere woorden, kom ons saai en kom ons gooi die collectebakborden voor, dat je kan kom saai, want je gaan meer terugkrijgen. Maar my broer en sister, dis nie bybels correct nie. Kom ons gaan lees weer 2 Korintiërs 9. En ons gaan kyk mooi, wat is die motief, hoekom hierdie mense wel bereid moes gewees het om te gee. Daar staan in 2 Korintiërs 9 vanaf vers 6 tot 14. Denk daaraan, wie karig saai sal karig oes, en wie volop saai sal volop oes. Elkeen, kom ons stop eerst daar. As ons net dit lees, my broer en sister, dan moet die kluise van die kerk volloop. Want dan moet ons gee. Want as jy nou baie gaan gee, my broer en sister, hierdie jaar, gaan jy baie terugkrijg. Maar kom ons gaan lees net verder. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgeneem het. Nie met teesin of hy dwang nie. Want God het 'n blymoedige gewer lief. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, zodat jullie in alle opzichten altijd van alles genoeg kan hebben en volop kan bijdragen voor elke goede werk. Daar staan we geschreven: hij deel uit en gee aan die armes, hij blijft altijd vrygewig. God wat zaad verskaf om te saai en brood om te eet, zal ook aan jullie zaad gee en dit laat groei en jullie vrygewigheid een oes laat oplever. Hij maakt jullie altijd in alles rijk genoeg om bij elke geleentheid vrygewig te wees. Deur ons bemiddeling het hy julle vrygewigheid tot die gevolg dat God gedank word. Want die bediening van hierdie hulpbetoon voorsien nie alleen in die behoeftes van die gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee. Deur hierdie duidelike bewys van julle bereidheid om te dien, sal daar baie wees wat aan God die eer toebring. Hulle sal hom prys oor julle gehoorsaamheid aan die evangelie van Christus wat julle bely. En oor julle oprechte mededeelsaamheid teenoor hulle en teenoor al die ander. Hulle sal ook vir julle bid en met verlange aan julle dink, omdat die genade van God oor julle so oorvloedig was. My broer en sister, in daai hele paragraaf merk ek niks meer verder op, want sê gee en dan ga jy meer terugkry nie. Maar wat ek wel raak lees is dat Paulus hier so baie duidelik sê, jy gee uit dankbaarheid vir dit wat die Here vir jou gegee het, gee uit dankbaarheid vir ander, so dat ander ook daaruit kan deel, en dan die kern van die hele saak in hierdie gedeelte, as jy uit dankbaarheid gee, sal daar ander wees, wat aan God die eer sal bring. So dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie daar oor om te sê, ek gaan gee so dat ek kan ontvang nie. My broers, dit is nie 'n Bybelse beginsel nie, ek is diensbaar, en ek is bereid om te gee, hoekom? So dat God die eer sal ontvang. Dat God die een sal wees wat erken word as die een wat kan versorg, die een wat kan goed doen. Want hy is achter dit alles, is hy toch ons versorger. My broer en sister, ek wil afsluit. Om te dien soos Jesus dien, beteken dat jy sal besef, dit gaan oor God. Het gaan nie oor my of oor jou nie. Het gaan nie oor die mens wat bakkant voor jou staan nie. Het gaan daaroor om Godse lig in hierdie wêreld te bring. In die tweede plek, my broer en sister, besef dat om die Here te dien, gaan dalk 'n bietjie aan jou lewe raak. Nie net aan jou beursie nie, dit gaan dalk ook aan jou tyd, en dit gaan raak aan jou gesindheid, en dit gaan dalk raak aan jou karakter en in jou persoonlikheid, want dit gaan vra dat jy bereid sal wees om dinge te doen waarmee jy dalk nie altyd so gemaklik is nie. En dan in die derde plek, besef net dat as jy die Here dien, moet jy niks terugverwag nie. Want die Here kyk na die gesindheid van jou hart. En as die gesindheid van jou hart is om 'n oop hand te hê sodat jy iets kan terugkry, my broer en suster, dan is jou gesindheid nie reg nie. Die Here wil weet dat jy dit uit dankbaarheid doen. En dat jy dit doen sodat God op die einde van die dag die eer sal ontvang. My broer en suster, mag dit wat ons vanoggend gehoor het oor hoe om die Here te dien, mag dit vir my en vir jou inspireer om die Here op 'n baie besonderse en 'n praktiese manier wel in die lewe te gaan dien. Amen.